weet nie van jou nie, maar ek is soms vreeslik hard op myself. So vandag wil ek gou met jou gesels, wat soms ook op jouself so hard is. Jy wat soveel veroordeling in jou eie denke toelaat. Denke soos, ek moes vandag meer gedoen het. Ek het alweer hiervan vergeet. Ek kan dit nie doen nie. Ek is nie goed genoeg nie. Ek wens ek was 'n beter ma. Ek wens ek was 'n beter vrou. Dan is daar ook hierdie konstante selfondersoek. Die gevoel dat jy al verder in hierdie lewe moes gewees het, veral in jou verhouding met die Here. En dit is so ironies, hoe harder 'n mens probeer om jou verhouding met hom te groei, hoe minder kry 'n mens dit reg. Hoe minder voel 'n mens daardie koneksie met Jesus. En dan voel hy soms so vreeslik ver. Al hierdie gedagtes kan 'n mens natuurlik so moeg en moedeloos laat voel. Maar hoor gou, daardie gevoel van diskonneksie, dit is nie die Heilige Gees wat jou verlaat het nie. Ek wil vir jou sê, dit is eintlik maar net jou fokus wat verkeerd is. Jy sien, wanneer die fokus heeltyd op my is, hoe hard ek probeer, dit wat ek doen, dan gaan dit oor my moeite, my tyd, hoeveel of hoe min jy ook al insit, dis wat jy bied in hierdie verhouding met jou Skepper. En glo my, dit maak 'n mens moeg. Paulus het in Galasiërs 3, juis aan gelowiges geskryf wat moeg was, wat hierdie geestelike druk beleef het. En hy het nie aan hulle gesê, dat hulle net moet harder probeer nie. Hy het gesê, die regverdige sal uit die geloof lewe. Geloof is nie om harder te probeer nie. Geloof is nie om te probeer om daardie gevoel van nabyheid te behou nie. Geloof is juis om na hom toe te draai, al voel jy hom nie. Om na hom toe te draai, al is jou gedagtes deurmekaar. Nie om iets te bied nie. Nie om iets te doen nie, maar om net in sy teenwoordigheid te wees. Om te rus in dit wat Jesus reeds volbring het. Galasiërs 5 vers 1 sê, om vry te wees. Dis waarvoor Christus ons vrygemaak het. Maak seker dat jy vry bly en moenie weer onder 'n slawejuk vasgebind word nie. Jesus het jou en my nie vrygemaak sodat ons konstant onsself moet veroordeel nie. Want kom ons wees nou maar eerlik, daar's genoeg eksterne druk van buite af. Daarom kan ons nie nog hierdie interne druk op onsself plaas nie. Jesus het vir jou en my vrygemaak, sodat wanneer ons hierdie druk van die wêreld ervaar, ons dit juis net by sy voete kan kom sit en die druk by hom kan los. Dat jy net by hom kan wees. Die fokus is nie op jou nie. Die fokus skuif na hom. Nie op jou onvermoë nie, maar op sy vermoë. Nie op die moeite wat jy doen nie, maar die lewe wat hy alreeds vir jou gegee het. Draai vandag die fokus weg van jouself en draai terug na Jesus toe. Paulus skryf in Kolossense, rig julle gedagtes op die dinge wat daarbo is. Jy moet kies om anders te kyk, anders te fokus, om hom te sien, om te kyk na dit wat volbring is, in plaas na dit wat so onvervuld en onvoltooid in jou eie lewe voel. Filippense 1 vers 6 sê, hy wat die goeie werk in julle begin het, sal dit voortsit, totdat hy dit voltooi het, op die dag wanneer Jesus Christus terugkom. Ek wil hierdie waarheid moet so diep in jou gees insak. Jy hou jouself nie bymekaar nie. Jy is nie verantwoordelik om dit te voltooi wat Jesus in jou begin het nie. As jy te hard was op jouself, gaan rus by hom. Skuif die fokus van jou na hom. God vra nie meer van jou nie. Hy nooi jou uit om te rus. Jy is nie ver van hom nie, jy is in Christus. En dit wat hy vir jou gedoen het, is genoeg. En dit vrou maak dat ek en jy ook genoeg is. Tot ons weer gesels.